Vandag is dit 24 Junie en dit is 'n Woensdag. Ons tema vandag is: dit is mooi wanneer ons mekaar dien. En ek lees vir jou Markus 10 vers 45. Want die Seun van die mens het ook nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien. Om soos Jesus te dien beteken om ander met 'n nederige en 'n onselfsugtige hart eerste te stel. Dit is 'n leefstyl van opofferende liefde waar ons ons naaste prakties bystaan, vergewe en bemoedig, ongeag ons eie status of agtergrond. 'n Dienende hart weerspieël Christus. Die skoonheid van nederigheid skyn helderder as status en aansien. Dit is een van die belangrikste gevolge daarvan om jouself 'n volgeling van Christus te noem. Dit is om te gee en mekaar te dien. In die geloof gaan dit om ons eerder as ek. Hoe kan ek jou help om die lewe 'n makliker reis te maak? Die Afrika-teoloog John Mbiti het geskryf dat die Afrika-beginsel van Ubuntu iets beskryf van wat Jesus lankal bedoel het met die kerk of gemeente. Ek is omdat ons is. Die diepste betekenis van die woord Ubuntu is 'n mens is 'n mens oor ander mense. Die Here bedoel daarom dat ons daar is vir mekaar in terme van sorg en omgee vir mekaar. Ons het mekaar nodig. Niemand is belangriker as iemand anders nie. Ons dien mekaar sodat almal versorg is. So funksioneer die Here se liefde deur ons. Teresa van Avila het so treffend geskryf: Christus het geen liggaam op aarde nie, behalwe joune. Geen hande behalwe joune. Jou oë is die oë waardeur die liefde van Christus na die seer van die wêreld kyk. Jou voete is die voete waarmee Christus wil gaan goed doen. Jou hande is die hande waarmee hy nou wil seën en sorg. Leef as lid van die liggaam van Christus. Kom ons bid saam. Liewe Heer, dankie vir die geleentheid om ander te help. Leer ons om oop harte, vriendelike woorde en helpende hande te hê vir die mense rondom ons. Help ons om die behoeftes van ander raak te sien en om met liefde, deernis en vrygewigheid op te tree. Mag ons nooit huiwer om te help en hulp te verleen waar dit nodig is nie. En mag ons deur ons dade u liefde aan die wêreld bewys. Seën almal wat ander dien en gee ons die wysheid om elke dag 'n verskil te maak. Amen.